Vrienden, ons wil by die geleentheid ook welkom sê aan almal by Pinkster 2021. Ons gaan by die geleentheid vandag Handelinge hoofstuk 2 lees, Handelinge hoofstuk 2. Ons gaan daar die eerste 13 verse met mekaar saam lees. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, baie dankie dat ons die voorreg mag hê om vandag hier by mekaar te wees, hier op die 17de Mei as die eerste dag van ons Pinksterdienste, en mag dit ook wees dat u ons kom lei deur die Gees, kom leer, zodat ons die kerk kan wees wat u graag wil hê ons ook in 2021 moet wees. Lei ons dan in ons saamwees vandag tot eer van u naam. Amen. Vriende, ons lees saam Handelinge hoofstuk 2 vanaf die eerste vers. Toe die dag van die Pinksterfeest aanbreek, was hulle allemaal op één plek bij mekaar. Skielik was daar een geluid uit die hemel soos van een geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elk een van hulle gekom het. Allemaal is met die Heilige Gees vervul, en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het die groot skare saamgedrom, en omdat elk een gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat is toch allemaal Galileërs. Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal, Perse, Mediërs, Elamites, sowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en die provincie Asie, Frigie, Pamfilie, Egypte en die hele van dele van Libië, Omsirene, mense uit Rome, Jode, sowel as heidene, wat die Joodse geloof aangeneem het, Kretenters en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Hulle was allemaal verbaas en uit die veld geslaan, partij het vir mekaar gevra, wat kan dit toch beteken, maar partij het gespot en het gesê, hulle is dronk. Kom ons lees net tot sover toe, mag die Here ook sy woord aan ons harte seën, as ons dit lees en daarna luister in hierdie oggend. Vriende, ons thema van ochtend is om uiteindelijk vir mekaar te sê dat die Here ons as gemeentes in die wereld instuur. Dat ons nie maar net by mekaar kom en by mekaar is, omdat daar iets goeds soos kerk is. Belangrik as ons na Handelinge 2 kyk is om vir mekaar te sê, die disciples van die Here Jesus was op 'n bepaalde dag, was hulle by mekaar gewees op een plek. Hulle was in gebed verenig, hulle het gefokus op die opgestaane Here Jesus Christus, en hulle was wachtend op die komst van die Heilige Gees om by hulle te wees. En dan ons gelees, op Pinksterdag gebeur dit. Daar is tonge van vuur, daar is een geweldige rukwind, en die kerk van Christus word gebore. Die Gees daal op mense neer, die Gees vul mense, en die Gees begin deur mense werk. En is baie duidelik, baie vinnig, dat die kerk uiteindelik nie net een gemeenskap van gelowiges is nie, maar dat die kerk uiteindelik een gemeenskap van gestuurde mense is. En daarom is het nodig dat ons vandag vir mekaar vra, wat is die kerk? En dan denk ek die eerste ding wat ons vir mekaar moet sê, en dis die lekker van in een saal soos hierdie sit, die kerk is nie een gebouw nie. Dis nie die gebouw wat ons jarenlang aan gebouw het, in miljoene rande aan spandeer het, en wat een paar ure week dalk gebruik word nie. Dit is uiteindelik ook nie een structuur nie. Dit is nie net synodes en ringe en kerkrade nie. Dit is uiteindelik is dit ook nie een instituut nie. Dit is nie een plek wat jy weet is maar net sommer daar, omdat ons niks beter om te doen het nie. Die kerk uiteindelik is een versameling van mense. God se mense by mekaar as een gemeenskap van gelowiges. Petrus skryf dit in 1 Petrus 2, hy sê, julle is nou die volk van God. God se mense.
En die eerste gemeente het dit so verstaan, en dan moet ons dadelijk hoor, hulle is een totaal van so 3000 lidmate. Hulle het verstaan, hulle is uitgeroep tot één gemeenskap, saamgebind deur die Here Jesus Christus, en hulle besef, ons is God se mense. En ons lees oor hierdie gemeente, dat hy so gefunksioneer het, dat God dageliks mense by hierdie gemeente bijgevoeg het. Hoekom? Want die mense van destijds het verstaan, hulle is een gestuurde gemeenskap. Hulle is gestuur na die wereld rondom hulle. So belangrijk, versamel as een geloofsgemeenskap wat bekend staan as God se mense. Maar verlore mense ontvang ook die verlossing deur Christus Jesus. Belangrijk, ons is niet vrygekoop door goud of zilver of vergankelijke dingen, nie, maar met die kostbare bloed van die Here Jesus Christus. Belangrijk om te ontdekken en te onthou dat in ons onvermoe om onszelf te kan verlos, is ons allemaal gelijk. Maak je saak wie ons is niet, maak je saak hoe groot ons zonde is niet, ons allemaal is gelijk. Ons allemaal kan slechts verlos worden door Christus Jezus. En dit wordt bevestigd, die verlossing wordt moontlik gemaakt door sy dood en uiteindelijk sy opstand. En wat gebeurt met Pinkster? Met Pinkster wordt gewone mense toegerus met kracht van die Heilige Geest, saamgebring, saamgevorm als die kerk van Christus. En dan onthou ons belangrijk, voor Pinkster was Petrus bang. Petrus was bang om teenoor een dienstmeisie te erken dat hij Jezus Christus als Here en Verlosser ken. Hij was bang om op te staan voor Christus. Maar na Pinkster is Petrus uiteindelijk die een wat met vrymoedigheid getuig. Ons gaan later in die week gaan ons kyk na die preek wat Petrus op Pinksterdag preek, om uiteindelijk te sê, vol van die gees is hy een ander mens en hy verkondig vreeseloos die evangelie teenoor die mense. So die kerk wat met die gees toegerus is, is uiteindelijk een kerk wat opgewek is, wat opgewonde is, wat dynamisch is, wat vrug dra, wat letterlijk daartoe geroep is om die wereld vir Christus om te keer. Nou is daar een belangrike ding wat gesê word en wat Jezus sê, as julle nie bekeer en soos kinders word nie, sal julle nie in die koninkryk van God ingaan nie. En belangrijk om te sê, bekering is dan uiteindelijk om te draai en verander te word. Maar vrienden, dit is nie een dag lang terug nie, dit is om dageliks verander en vernieuwe te word, om hoe langer, hoe meer soos Jezus te word. En daarom is die kerk een ruimte waar mense by mekaar kom wat verander is. Mense wat weggedraai het van sonde na gerechtigheid, van weggedraai het van dit wat verkeerd is na dit wat reg is. Petrus preek dit op een stadium, hy sê, bekeer julle en kom tot inkeer, dan sal God julle sonde uiteindelijk uitwis. So kom ons help mekaar vandag, en ons help mekaar in die toekomst om te sê, disipelskap is meer as blote kerklidmaatskap. Dis een nieuwe lewe, dis nieuwe gewoontes, dis praktyke wat in my lewe sigbaar word. En in die vroeë kerk sien ons, die mense het radikaal verander, hulle het by die apostels geleer, hulle het deelgeneem aan gemeenskaplike gebede, hulle was uiteindelik betrokke by die breking van die brood. So waar die ware kerk gevind word, daar word onderlinge gemeenskap breër en is terselfde tyd dieper. Een kerk wat mense insluit, een heilige kerk wat waarneembaar is, wat gesien word, wat in aksie is, wat een diep, echte, oorspronkelijke gemeenskap is. Maar wat preek Petrus? As Petrus preek op Pinksterdag, dan praat hy met die mense oor die levende en opgestane Here Jesus Christus. Hy praat oor Jesus as die Here, as die Christus, deur wie die dood oorwin is. Die dood kon hom nie terughou nie. So Petrus preek Jesus Christus. Soos ek en jy in hierdie tyd vir mekaar sê, ons ontvang God se Gees. Waarvoor ontvang ons God se Gees? Waarvoor het ons God se Gees ontvang? Om Christus Jesus as lewende en opgestane Here te verkondig en te verheerlik. Soos jy Petrus luister van vers 13 af,
dan preek hy, dan vertel hy die dinge van Jesus se lewe, hy vertel bekende feite, maar hy fokus vooral op die kruisiging, die opstanding en die verheerliking van Christus. En het is vooral die opstanding en die verheerliking wat bevestig dat Christus die Here is, dat hy die verlosser is van hierdie wereld. So Petrus verkondig oortuigend dat die Christus wat hulle gekruisig het, en hy sê dit by paar geleenthede vir die Joodse raad, die Jesus wat julle gekruisig het. Hy sê uiteindelik, hy het opgestaan en hy lewe vir ewig. Later in die week sal ons ook by die gedeelte stilstaan, maar op 'n punt, as Petrus preek en hy sê, hierdie Jesus wat julle gekruisig het, dan ruk dit die mense in hulle harte. Hulle word aangegryp in hulle harte, soveel so dat hulle by die punt kom en sê, wat moet ons doen om gered te word? Of wat moet ons doen, broers? En dan word hulle opgeroep tot bekering, tot belydenis van hulle sonde, hulle word geroep tot geloof, en uiteindelik tot toetrede tot die kerk. So Petrus verseker ook daai dag, as hy met hulle daaroor praat, dan sê hy, in hierdie nuwe verhouding met Jesus, ontvang julle vergifnis van sonde, julle ontvang die gawe van die Heilige Gees. En hy sê 'n belangrike ding, dis hoekom ons vandag hier kan wees, hy sê, hierdie boodskap van verlossing is bedoel vir julle kinders, en vir al die geslagte daarna, vir allemaal wat na Christus sou uitroep. En dis wonderlik om dit te weet, dis wonderlik om dit te hê, dis wonderlik om dit te ontvang. Maar nou sê ek weer, die kerk is nie net 'n gemeenskap van gelowiges nie. Die kerk kry die geleentheid om uiteindelik ook 'n gestuurde gemeenskap te wees. Gemeenskap wat in die wêreld uitgestuur word om met ander mense te gaan praat oor die goeie nuus, oor die blye nuus wat daar in Christus Jesus is. 'N Wêreld wat in hierdie tyd verlore gaan vanweë gebrek aan kennis. So wanneer ek Jesus as verlosser en saligmaker ontvang en ervaar in my lewe, dan wil ek nie stil bly nie. Ek kan nie stil bly nie, daar's 'n drang om met ander te deel, dit wat ek ontvang het, dit wat ek gevind het, dit wat ek ondervind. So vriende, wanneer Jesus vir jou 'n werklikheid word, dan wil jy dit deel. Jy bly nie stil nie. En in hierdie week gaan jy verder ontdek dat die Handelinge boek die verhaal is van die verheerlikte en opgestane Christus wat sy kerk vat en deur sy kerk wat deur die Gees gelei word getuies is teenoor mense. Dit is fenomenaal hoe mense tot inkeer kom, want die diepste bedoeling van die Here Jesus Christus was dat elkeen van ons, en dit sluit die kerk in, die kerk in sy geheel, die een heilige algemene Christelike kerk, dat ons 'n passie sal hê vir die verkondiging van God se woord. So mag die Here ons gebruik. Mag ek en jy vandag besef, ons is nie maar net kerk, sodat ons eendag iemand het om ons te begrawe. Sodat ons kinders kan trou, sodat ons babietjies kan doop, sodat ons kan nagmaal hou nie. Ons is kerk van die Here Jesus Christus wat gestuur is om die goeie nuus aangaande sy kruisiging, sy opstanding en sy verheerliking te verkondig, om te vertel dat hy lewe. En wie lewe ontvang het, is bereid om lewe te deel. Kom, ek gee vir jou tyd en dan praat ons met die Here. Here, baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons mag hê om uiteindelik nie net gered te wees nie, maar om uiteindelik geroep te wees en gestuur te wees. Mag ons in hierdie dag, wanneer ons praat oor die mens wat deur die Gees geïnspireer word om in die wêreld getuie te wees, mag ons opnuut besef hoe bevoorreg ons is. Mag ons opnuut Christus Jesus
as die opgestane en lewende Here Jesus Christus verkondig. Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader. En wil hy ons elkeen gebruik? Mag ons elkeen, al is ons hoe oud vandag, besef, ons is geroep om getuies te wees tot eer van God die Vader, tot verheerliking van Jesus Christus, en uiteindelik gelei deur die Gees tot vreugde en tot verheerliking van u groot en heilige naam. Amen.